Goeienaand. Baie welkom by ons Sondagstorie, ons heel eerste Sondagstorie wat ons gaan begin by Nories. En ek wil sommer met die deur in die huis val en vir jou vra, Tyla Clooney, wie en wat is Tyla Clooney? Tyla Clooney is nog altyd van kleins af sag, maar passievol, veral oor die kunste en tale. Ek het al van kleins af gesê ek gaan 'n juffrou wees, maar op hoërskool het ek 'n bietjie vergeet en ek het besluit ek wil ander rigtings gaan, maar hier is ek nou en ek love dit. So ek is nog altyd 'n juffrou. Hoe lank is jy al by Nories? 5 jaar. 5 jaar en van Nories, wat staan vir jou uit van Nories? Wat is vir jou lekker by Nories? Die kinders trek my. Ek is baie lief vir die kinders. Dis 'n ander tipe kind waarmee jy werk en ek dink as jy hierdie skool op enige ander plek gaan sit, gaan dit nie dieselfde wees nie. So dis definitief die kind. So voor jy begin het, was jy Tyla Minnaar en toe verander dit na Tyla Clooney toe. En jy is ook getroud met Robert Clooney, 'n meneer by die skool. So hoe het dit gebeur? So Robert het by my buurvrou geshadow en dis hoe ons maar mekaar leer ken het en omdat ons mekaar se portuïergroep is en ons altyd was half nuut hier, ons het nie een geweet wat aangaan nie, het ons begin vriende raak en ek het nie baie mense in Krugersdorp geken nie, so ek en hy het maar saam gekuier en na 8 maande wat hy gesmeek het, het ek uiteindelik gesê, okay, ek hou nou van hom ook. So, wat se eienskap dink jy staan die meeste uit van jou vir Robert? Ek het self nie geweet nie en ek het hom die ander dag actually gevra. Hy het gesê, ek het bietjie ou vrou in my. Ek weet nie of dit 'n goeie of 'n slegte ding is nie, maar ek het bietjie ou vrou in my. En hy het dit in Engels gestel, hy het gesê ek waver nie op my principles nie. So, dis wat hy gesê het, so ek hoop maar dit is nog so. En ek gaan my hoor, jy's 'n streng juffrou, maar tog is die kinders baie erg oor jou. Wat doen jy in jou klas om dissipline te handhaaf, maar ook jy bou sulke goeie verhoudings met die kinders? Ek dink ek probeer almal dieselfde hanteer. Ek probeer om nie te weet wie is die populêre kinders en wie is die ingroepie en so nie. Ek probeer om almal oor dieselfde kam te skeer en dan is mens regverdig. En ja, ek probeer om die tipe persoon te wees wat hulle vertrou en wie se opinies hulle vertrou. So daar was nou die dag 2 kinders wat aangejaag het en ek sê toe vir die een seun, dis nie cool nie. En dis al wat ek vir hom gesê het en hy sê toe na die tyd vir hom, ag vir my, dit is wat hom die meeste gepla het, is daai wat ek sê, dis nie cool nie. So ek dink mens probeer maar net om bietjie op hulle vlak te wees, maar ook nog steeds 'n onderwyseres bo hulle te wees. Sê vir ons die Windroos, dis Noordheuwel se koerant wat nou net begin het en dit is jou baba. Hoe het dit begin en hoe het jy aan die idee gekom? Dit is my iets wat nog altyd kort by Noordheuwel. Dit is ek voel dis 'n belangrike deel om die skool se geskiedenis te bewaar en ag vir die kinders om ietsie bymekaar te maak en dit te hou vir eendag wanneer hulle wil terugkyk na hulle hoërskool daar. Alhoewel mens nou al hierdie Facebook en Instagram het, dink ek dis lekker om 'n boekie vas te hou en deur te blaai. En ek het dis hoe ek aan die idee gekom het, want dit is hoe ek terugkyk na my hoërskoolloopbaan, is deur ons ou skoolkoerantjie. En ja, ag ek is trots en die kinders run daarmee. As jy sou iets kon verander het in jou lewe, enige iets, van laerskool tot waar jy nou is daar iets wat jy sou wou verander en hoekom? Ja, daar's 2 goed. Ek sou wou aanhou met sport, want ek het opgehou in graad 9. Ek sou langer wou word. Nee, ek joke. Ek wens ek het harder gewerk op hoërskool. Hoe sou jy eendag onthou wou word? Wat sou jy wil hê mense moet van jou onthou of van jou wou sê? Sjoe. Ek dink mens wil altyd onthou word in 'n positiewe sin uit die aard van die saak. Maar ek sal wil onthou word as lig. Dat ek nie 'n swaar teenwoordigheid gehad het nie. Net dit was maklik om, ek hoop dit was maklik om my te wees. Okay, nou moet jy vinnig kies. Kies bos of see? See. See. Sushi of pizza? Sushi. Fliek of buitelug? Fliek. Groen of blou? Blou. Hoekom kies jy blou? Noordheuwel. Okay. Nou wil ek weet, noem vir my die mense na aan jou hart, 3 hartsmense. Robert, my ma en my beste vriendin Kelsey. Hoekom is Kelsey jou beste vriendin? Wat staan uit van Kelsey? Kelsey sy is altyd daar en maak nie saak wat mens van haar vra nie, dis nooit te veel nie. Sy is altyd vriendelik en sy is altyd bly om mense te sien. Dit is lekker om by haar te wees en sy het altyd interessante stories en dinge wat sy doen. Ons het nie vandag een af geklik nie. Ek het eers gedink, wie is hierdie mooi lang mens? En toe later aan toe het ons begin gesels en ja, Dis lekker saam met ons, is altyd dieselfde. En wat in 'n vriendskap is vir jou belangrik? Stabiliteit en vertroue. Behalwe dat Robert nou jou man is, en wat staan vir jou uit van Robert? Hoekom is hy so spesiaal vir jou? Die eerste ding wat my aangetrek het van hom was sy hande. Hy het baie mooi hande en ek hou van versorgde hande. Ek kyk daarvoor. Maar hy is baie intelligent. En dit is vir my maklik om met hom te sit en gesels en dis vir my lekker dat hy slimmer is as ek, want ek hou daarvan dat die man die broek dra in die verhouding en mens kan nie met hom stry oor iets nie, want hy is reg. Hy is altyd reg. Ons weet Robert is altyd reg en wat ook lekker is van Robert, hy het altyd 'n sin vir humor. Hy het 'n droë sin vir humor. En hy is nogal oulik, ja. Maar ek gaan nou vir jou ietsie lees wat een van jou hartsmense oor jou geskryf het. Okay. En dis jou ma. Okay? My mamma. Ja, jou ma. Ek het vir jou ma gevra om ietsie oor jou te sê. Toe sê jou ma: "Toe jy onlangs vra vir klein dogtertjie foto's van jou, het ek met 'n glimlag en groot lekkerte deur al die foto's geblaai. Dit was vir my so lekker toe jy as klein dogtertjie net met my iets te doen wou gehad het. Nou is dit nie meer so nie. Danksy is seker meneer Clooney, maar die band tussen ons is 'n sterk een. Jou hart vir mense wat nood het, is 'n groot, sagte hart. Jou omgee vir ander laat jou soms swaar trek. Net so is jy uit jou vel uit wanneer dit goed gaan met ander. Ek is verheug dat jy 'n positiewe uitkyk op die lewe het en 'n klein hiccup in 'n dag maak nie jou hele dag sleg nie. Jy was ook maar 'n tiener met geite, dalk daarom dat jy jou leerlinge so goed verstaan. Ons was nog nooit bekommerd wanneer jy op 'n punt gekom het waar jy jou keuses moes maak nie. Jou oordeel is goed. Ek verwys spesifiek na jou huweliksmaat. Op jou is ek baie trots, Tyla. Wanneer jy jol, jol jy groot, wanneer jy werk, werk jy hard. Wanneer jy rus, gaan jy vir goud. Jy sien geleenthede raak waar jy verskil kan maak en sit alles in jou. Met jou onwrikbare geloof verstaan jy waar jou krag vandaan kom. Jy is my go-to person. Ons kan lekker saam chichi. Dit is lekker om saam te lag wanneer niemand anders verstaan waarom iets snaaks is nie. Doen so voort, my kind. Ek is baie lief vir jou, liefde, mamma." Ag, goed. En dis jou ma. En ek dink dis hoekom ons kan sien dat jy so oulik is en jy is wie jy is. Jy is altyd dieselfde en ek dink mense connect altyd met jou. Mense connect maklik met jou en so ook kinders en personeel. En ek wil sommer vandag vir jou sê dankie van al die Nories af. Jy is 'n besonderse mens, jy het 'n mooi persoonlikheid en dit wat jy doen, doen jy altyd met grasie. En ja, dit wat jy sien is presies dit wat jy kry. Dankie, Tyla. Dis net die wat dors is vir meer, wat voel hoe die hoop wat jou roep, wat weet hoe dit voel as die wind teen jou draai. Jy hou aan tot jy kry wat jy soek. Elke mens wat ek ken soek 'n skouer, 'n vriend wat langs jou staan.